Ons het gekyk nou wel in detail na die woorde van die topleiers van Jesus. En ek dink jy het gehoor, ons moet so bietjie meer respect vir hulle gee, bietjie meer gesag, so bietjie meer concentreren in die boeken. En wat ek achtergekom het, dit was nie so sterk, wat sal die woorde weet, evangelisatie briewe, hierdie opbouwende briewe van, julle is oulik, julle is prachtig, is lekker, is makkelijk, kom ons hardloop nie. Dit was discipelskap briewe, nee. Dis woorde van coaching, dis woorde van vasthou, volhard. As ek het moest opsom, en ons hier by die kerkie personeel, en allemaal moest het deurlees, en allemaal moest vir my sê, wat denk hulle, wat is die lesse, en die goed, en die woorde wat uitgekom het by die personeel was, dis radikaal. Met ander woorde, hierdie ouens het voluit het geleef. Dit was nie kompromie nie. Dit was radikaal geweest. Hulle het voluit vir Jesus geleef. Al was nie twee levens nie. Dit is nie lewe in die wêreld en 'n lewe in die kerk nie. Dit was voluit Jesus. Hulle sê dit was bold geweest, vrymoedig geweest. Hulle was nie skaam geweest nie. Een het gesê, dit het vir hom verskriklik baie gegaan oor doen. Ons leer die evangelie, dis 'n genade evangelie, dade red nie, net geloof. Hy sê, hierdie eerste ouens het gesê, toe Jesus opvaar hemel toe, toe sê hy vir ons, gaan wees nou die kerk, gaan doen nou die evangelie, gaan preek, gaan verkondig, gaan doop, gaan leer mense, sit julle hande op siekes, vertrou God, doen goed. So, dit was vir my net oulik om net te sien hoe hierdie drie boeke, my personeel, ons as span, wat eintlik voltyds in kerk werk, en wat elke dag, elke week, jaar in en jaar uit hierdie goed doen, hoe dit ons gegryp het van, weet jy, hierdie is briewe van gesagsmanne, geestelike leiers, en hulle stuur ons kwaai. As ek het veel moet opsom net in my gedagtes, ek dink die boeke gaan oor, vir my, swaar kry is deel van 'n Christense lewe. Nie een van hulle het gekom met 'n pamperlang story nie. Glo nou en al jou probleme gaan weg wees. Glo nou en alles gaan lekker wees. Nie een het inteendeel het sê, ons gaan vervolg word. Daar gaan vervolging, versoekings wees, daar gaan swaar kry wees, daar gaan onregverdigheid wees. Moenie naïef in Christenskap instap nie. Dit is al wat ek kan sien. Dat hier is strijd, ek dink vooral aan Petrus, nee, hy het sê, die duivel loop rond soos 'n brullende leeu en hy kyk wie kan en hy verslind. Reg oor die wêreld gaan ons medegelowiges deur dieselfde vervolging as wat ons allemaal gaan. So vir my was al 'n sterk boodskap van moenie dink Christenskap is 'n pie in the sky of 'n pad vol rose en alles is maklik, glo nou, en kos wees eerlik, jy het baie predikante verkondig het, glo nou en al jou probleme is weg, steek jou hand op, neem Jesus aan en alles gaan beter. Petrus het gesê, glo nou, steek jou hand op, glo in Jesus en hoorie, saam met ons gaan ons 'n bietjie deur vervolging gaan, saam met ons gaan ons moet bold leef, ons gaan het met voluit doen. So, dit was vir my een boodskap wat uitstaan. Ek dink 'n ander boodskap wat vir my baie sterk uitstaan het natuurlik is die liefde. Elkeen het gesê, ek herhaal die woorde van wat Jesus vir ons gesê het. Ons moet mekaar lief hê. En dit bly die goue reël, né? Ons met die Here ons God lief hê met ons hele hart, verstand, siel en krag en ons moet ons naaste lief hê. So die drie leiers wat by Jesus, kan ek sê, oorgevat het, het aangehou met Jesus se lering van vervolging, van dade, van heiligheid, maar besonder van liefde. Ons moet mekaar lief hê. Die volmaakte wet is liefde. Hieraan sal die wêreld weet dat julle sy disippels is, as julle mekaar lief het. En kom ons wees eerlik, dis 'n uitdaging, 'n blye uitdaging. Liefde in kerk, liefde onder mekaar, waar twee of drie by mekaar is, daar skier ons aan mekaar, daar is konflik. En hoeveel mense kies om kerk by die huis te doen, as ek het so kan sê, om kerk alleen te doen, ek in my klein hoekie en jy en jou, en nou volg ons Jesus, jy daar, ek hier, en ons kom hier by mekaar, ons stamp die kop en ons het nie konflik nie. So dit was vir my iets wat uitgestaan het uit hierdie boek uit. Ek dink nog iets wat uitgestaan het is die dade aspek. Hulle al drie het geskryf oor dade. Jy moet doen, jy moet gaan en gaan leef, jy moet voluit gaan leef vir Jesus. Jy moet 'n groeiplan hê, jy moet 'n volhardingsplan hê, jy moet jou liefde prakties wys. Dis nie 'n gevoelsevangelie nie, dis 'n dade evangelie. Vandag weer 'n keer,
ons leven in kerk, waar baie mense kerk kritiseer en sê, dis iets too emotional. Het gaan alles oor gevoel. Het gaan alles oor hoendervleis. Het gaan alles oor geloof. Jy kan niks sien nie. Dis alles onduidelik. Dis alles abstract. Vir die vroeë kerk was die verhouding met Jesus nie abstract nie. Dit was, jy kan in jou dade sien, dis een levendige, krachtige verhouding, wat levens aanraak en verander, wat wonderwerke tastbaar sien en doen. So dit was net vir my wat uitstaan. Kan ek een laaste een, en dis wat ons gaan doen nou, een laaste een wat vir my ook uitgestaan het is, hulle al drie het verskrikkelijk sterk geglo in die kracht van gebed. Hulle het gesê, bid vir mekaar. Hulle het sê, as jy siek is, bid. As jy deur 'n moeilike tyd gaan bid, God hoor jou gebede. Jy kan met vrymoedigheid na hom toe gaan. Hy ken jou hart. Hy sê, al drie, kan ek het so veel sê, al drie het Jesus gesien bid. Al drie het gesien hoe lyk Jesus se gebedslewe. Onthou julle, toe Jesus nog by hulle was, op 'n dag, toe gaan hulle na Jesus toe en hulle sê, Here, leer ons bid. Soos wat Johannes die Doper sy disciples leer bid, Here, leer ons bid. En Jesus leer hulle die Onse Vader gebed, die hele die dag, nou leer hulle bid. Maar na die dag, vir 3 jaar, het hulle hom, kan ek sê, dag en nacht gesien bid. Hulle het hom gesien bid terwyl hy brood breek. Hulle het hom gesien bid wanneer hy by siekes is. Hulle het hom gesien in die nacht in die berg opgaan en gaan bid. Hulle het hom gesien bid voor in die tuin van Getsemane. Hulle het hom gesien bid deur al die stoeie en struggles van sy lewe. En dis een van die goed wat hulle saamgevat het. Soos wat hulle liefde saamgevat het, soos wat hulle dade saamgevat het, wat het hulle nog saamgevat? Geloof in gebed. En ek gaan weer vir jou lees, Jakobus skryf het op, dat ons moet glo in die kracht van gebed. Kom ons gaan kyk, Jakobus 5, vanaf vers 31, sê hierdie woorde. Hy sê, is een van julle dalk in die moeilikheid? Laat hy dan met God gaan praat. As iemand goed of gelukkig voel, moet hy liedere sing wat vertel hoe goed God vir hom is. Is een van julle siek? Hy moet die leiers in die gemeente roep om vir hom te bid. Hulle moet olie op hom sit as bewys van die teenwoordigheid en die krag van God. As 'n mens God so vra en hom vertrou, sal die Here die persoon help. Hy sal hom nie alleen gesond maak nie, maar as hy dinge gedoen het waarvan God nie hou nie, sal God hom ook oorsien. Erken dit openlik, as jy dinge gedoen het wat God nie wou gehad het nie. Bid vir mekaar, sodat jy gesond kan word. God luister graag na mense wie se saak met hom reg is. En dan hierdie voorbeeld, Elia is 'n goeie voorbeeld daarvan. Hy was maar 'n mens net soos ons. Hy het God egter mooi en ernstig gevra dat het nie moes reën nie. 3,5 jaar lang het die reën toe heeltemal weggebly. Toe bid hy weer en toe begin dit reën. Dit het soveel gereën dat alles weer grasgroen en pragtig was. Ons het dalk tyd, ons lees net nou verder. Jakobus skryf, die gebed van 'n gelowige het groot krag. Jy het al daai woorde gehoor, né? Gebed verander sake. Partykeer gebed verander jou, maar gebed werk. Gebed is kragtig. En al drie, die volgelinge van Jesus, het geglo in die krag van gebed. Kom ons praat daaroor. Baie van ons het begin minder glo in die krag van gebed. Baie van ons sê, ek het stories wat ek gebid het en ek het nie gekry het nie. So nou bid ek nie met soveel geloof mee nie. Ek bid nie met soveel oortuiging mee nie. Baie mense sal sê, as daar een ding is wat skade gekry het in my lewe, is dit my gebedslewe. Want ons het soveel hartseer in lewe, ons het soveel pyn in ons lewe, ons het soveel goed wat nie uitwerk in ons lewe nie, en dan bid ons al voor, en ons vra die Here kinderlik al voor. Ek het baie stories van jong mense, wat sê, toe ek in die huis was, gebid my ma en pa, en gebid vir die huwelik, en gebid vir dit, en gebid vir die werk, gebid vir die regte man, vader, kinders, alles, en dan het alles nie uitgewerk nie, en vandag, ek weet nie, gebed is net die emosionele oefening om jou te laat beter voel, gebed is maar net, weet, babbel en praat, en sikker klas van goed, nee, vir die vroeë kerk, vir die eerste 3 leiers, wat Jesus in aksie gesien het en beleef het, is gebed 'n groot krag. Hy skryf, hy sê, as al enigeen van julle is, wat deur moeilikheid gaan, hy moet met God gaan praat daaroor. Ek hou van die manier hoe hy het sê, baie mense sê, ek bid nie meer nie, maar ja, ek praat die hele dag met die Here. Ek hou van daai idee. Gebed is 'n godsdienstige woord, maar praat is 'n verhoudingswoord.
En dan sê, as jy deur 'n moeilike tyd gaan werk aan jou verhouding met God. Gaan spandeer tyd in jou gesprekke, jou verhouding met God. Hoekom? Wat is die verskil? Gebed is baie keer resepte, formulietjies, né? Onze Vader, Segen Vader, Simsalabim, jy weet daai Sinikos, Nimmerland, vergewe, alle. Dit is nie vir my gebed nie. Gebed is communicatie uit jou hart uit. Het is gesprek voer. Het is eerlijk. Gaan lees psalms. Hoe David praat met God. En baie van sy praat het hy omgesit in liedere en sê, ek gaan deur 'n moeilike tyd en ek het vyande en hulle val my aan en hulle maak my seer en ek is bang en ek is benoud. Maar daar is niemand anders op wie ek sal vertrou wat my kan help in hierdie moeilike tyd nie as u, Here. As u nie my kom help nie, gaan my vyande oor my heers. Hy sing, praat met die Here. Dis nie hierdie rympie gebeure nie. Dis nie hierdie uitgewerkte erken my gebeure uit my kop het en ek sê dit sonder om te dink wat ek sê nie. Nee, gebed is, as jy deur 'n moeilike tyd gaan praat met die Here, sê hy. Gesels met hom. Vertel hom hoe jy voel. Vertel hom van jou teleurstelling. Vertel hom van goed werk nie en hoekom werk het nie en vra hom vrae en vra die hoekom vrae en wag en sit stil en luister dat hy terugpraat en vir jou antwoorde gee. Gebed was een van die sleutelstene van hoe die vroeë kerk gegroei het. Gegroei het in hulle verhouding met God, gegroei het in wonderwerke, gegroei het onder mekaar, hoe hulle vir mekaar gebed, praat met God, was het keystone. Nou sê hulle, en as het goed gaan met jou, sing liedere, oor hoe groot is die Here. En dan gaan hulle verder, dan begin hulle maar weer. En as daar van julle is wat siek is, kom by mekaar, en kry olie, salfolie, en salf die persoon as 'n teken van die teenwoordigheid van die krag van God, en wanneer daar gelowig saam gebid word, saam met die leierskap, saam met volwasse Christene, wat al onderskeid in die goed het, sal God die sieke genees. Kom ons sê weer, ons het begin skepties raak, né? As ons siek is, gaan ons dokter toe. Niks fout daarmee nie, ek gaan ook dokter toe, my kinders gaan ook dokter toe. Maar as daar siekte by ons is, dan bid ons. Ons bid selfs vir die dokter. Ons bid vir die medikasie. Ons bid dat het werk. Ons bid dat die Here deur hierdie nuwe wetenskap en medisyne en die kennis van die liggaam, ons bid dat hy deur dit nog steeds die genesing doen. Vir my is altyd God wat genees. Ja, selfs deur 'n pil, selfs deur 'n operasie, is altyd God wat genees. En ons moet bid daarvoor. En ons moet by mekaar kom om te bid, sê hy, né? Ons moet na mekaar toe gaan. En dan sê hy baie oulike ding. Dan sê hy, selfs as die persoon sonde gedoen het, sal het hom vergewe word. Hy sê iets, daar is baie keer 'n korrelasie tussen sonde en siekte. Daar is baie keer 'n rede vir die liggaam wat siek is. Want daar is iets fout in die gees, siel en dimensies van die mense lewe. Almal weet, te veel stres maak die liggaam siek. My liggaam, as ek baie stres, baie hard werk, dan begin ek koorsblare kry. My liggaam slaan uit. Die spanning van die binnenkant slaan uit in my mond, in my gesig en op my lippe. So, dit wys my, daar is iets binnenkant verkeerd en het manifesteer buitenkant. Ons allemaal weet het. Verkeerde denken kan lei na sekere siektes en kankers en allerhande goed toe. Die briljante dokter van Suid-Afrika, Caroline Leaf, sy is wereldberoemd, sy het briljante boeken in Amerika en oral sal versprei. Sy skryf oor hierdie saak, dat verkeerde denken kan so lei na siekte toe. Nou sê die skrif, selfs as jy verkeerd geleef het, gedink het, gedoen het, selfs as jy leef met skuldgevoel, selfs al voel jy minderwaardig of swak, die Here kan dit ook vergewe in jou lewe en jou genees. Daar is iets in dit. En dan sê hy, kom ons bely aan mekaar ons misdade. Kom ons bely aan mekaar. En dis goed wat verdwyn het in die kerk, né? Ek bedoel, ek hou my geheimpie en jy hou joune. Jy kan nie meer vertrou nie. Jy kan nie sommer net na ou toe stap en sê, hoorie, joh, ek het 'n rowwe week gehad, ek het hou geklap, daar geslaan, dit gedrink, dit gesnyf, dit gedin, dit gekyk, Nee, as jy dit in die kerk sê, hoe, daar is 'n sonde, ons meng nie met hou nie. Hier sê in die kerk, mense ons met vertrouwelinge kry, en ons met mekaar kan vertrou en sê, ek gaan deur 'n moeilike tyd, daai skrif het ons dan gekyk het, die duivel is besig om 'n hou vas op my te kry, en hy mag nie, ons moet vry wees van sonde, kan jy saam met my bid, want dis 'n sonde wat besig is om 'n hou vas op my te kry, ek bedoel, dit is hoe die vroeë kerk geleef het, hulle is naby aan mekaar,
Hulle het goed gedeel met mekaar. Hulle het mekaar vertrouw, daar was loyaliteit onder mekaar. Dit is alles goed wat Petrus, Jacobus en Johannes ons leer. Dit is hoe kerk veronderstel is om te lyk. Ons moet hierdie goed met mekaar kan deel. Ons misdade aan mekaar kan deel. Dan sê ek, kom ek gee julle een goeie voorbeeld, Elia. Elia was een man, net soos ek en jy. Maar hy het naby aan die Here geleef. Hy was lief vir die Here, hy was gehoorzaam. En dan bid hy, laat het nie moet reën nie. En toe reën het vir 3,5 jaar nie. En toe bid hy weer, laat het moet reën en toe reën het. Die kern van hierdie storie is, Elia was een mens net soos ek en jy. En die vraag is, hoe glo ek en jy nog in die krag van gebed? Hoe glo ek en jy nog in die krag van saambid? Wat het Jesus hulle geleer? Waar 2 of 3 in my naam vergader, daar is ek in julle midde. Hulle het nog aan die woorde vasgehou. Hulle het first hand gehoor. En vir hulle was het soos, dis die ultimate, as hy sê, dat 2 of 3 van ons saambid, oor een siekte, oor een sonde, oor een skuldgevoel, wat 2 of 3 van ons saambid, daar is hy by ons, en hy sal vergewe, en hy sal hoor, en hy sal luister. Ek is mal oor, dat ons kerke weer begin bid. Dis die beste ding wat ons kan doen. As ons deur moeilike tye gaan, ons land deur moeilike tye gaan, ons kinders deur moeilike tye gaan, ek sien het, heel dag, Facebook, al hierdie plekke sien ek, skole bid weer saam, werksplekke bid weer saam, kerke hou gebedsda, oom Angus hou gebedsda, en sê, kom land, kom ons bid, dis wat ons moet doen. Die vroeë kerk het geglo in die krag van gebed. Die laaste stukkie begin hy weer skryf, baie soos wat Johannes geskryf het, as daar een broer is wat sonde doen, dan moet ons vir hom bid, en ons moet bid dat hy nie val en struikel en verlore gaan nie, en ons moet hom terugwen in die kerk, weer die broederskap, die liefde, die gebede. Ek wil hierdie reeks afsluit met hierdie woorde. Waarover kan ons vir jou saam bid? Elke week nooi ek, mense skakel ons, ons wil saam met jou bid. Is jy in een groep gelowiges wat vir jou kan bid? Of bid jy alleen? Stoei jy alleen? Leef jy alleen? Het jy een kerk om jou wat saam met jou kan bid? Ons is daar vir jou, maar ons moet nie die antwoord wees nie. Jy moet in jou eie community, moet jy kerk, wat saam met jou bid, wat leierskap wat jou kom salf, en hulle hande op jou le, en saam met jou bid. Mense wat jy kan vertrouw, waar jy jou sonde kan belei, en saam kan bid. Mense, ons moet meer saam bid. So ek nooi jou weer aan die einde van die program. Skakel ons, ons bid saam met jou. Maar ek wil jou verder nooi. Kom in een kerk, word deel van een kerk, sodat jy meer gelowiges om jou kan hê, wat saam met jou bid. Kom ons luister na hierdie volgende lied. My hart is oorstel oor wat jy doen, oor wie jy is. Ek het jy so lief hier, jy het my vry gemaak, een toekomst gegee. Nou kan ek jubel en my lewe oorgee. Met my hele wese, met my hele hart, het ek jy liefheer, is die bron van my kraag. Is my waterstrome, die een vir wie ek leef. Met my hele lewe, oorstel oor wat jy doen, oor wie jy is. Ek het jy so lief hier, het my vry gemaak, het toekomst gegee. Nou kan ek jubel en my lewe oorgee. Met my hele wese, met my hele hart, het ek jy liefheer, is die bron van my kraak. Is my waterstrome, die een vir wie ek leef. Met my hele lewe, my hele wese, met my hele hart, het ek jy liefheer,
my waterstrome, die een vir wie ek leef met my hele lewe. Bemin ek U Heer. Ek wil saam met mense bid vandag, wat deur moeilike tyd gaan, siekte gaan, skuldgevoel gaan, en ons wil doen wat die Bybel ons leer, wat die leiers ons leer. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dank je dat jy na elke gebed van ons luister. Dank je dat jy na elke ma luister, elke pa luister, elke bekommerde mens luister. Dank je Here dat jy na ons gebede luister. En Here, bring ons bij elkaar, wat twee of drie in die naam vergader, daar is jy, daar hoor jy, daar vergewe jy, daar genees jy. Here, ons glo in die kracht van om met jy te gesels. Dank je dat jy ons hoor. Dank je voor ons gebede. In Jesus naam. Amen.